Hallo en welkom. Ek is Helen en vandag neem ek u saam op 'n kort maar kragtige oorsig van een van die belangrikste ekonomiese inisiatiewe van ons tyd, die familiekoöperasie en die familiekantoorkoöperasie. Hierdie model is deel van die Koöperasies Alliansie, 'n nasionale inisiatief wat ontwerp is om families se ekonomiese krag te herstel en generasies van welvaart te mobiliseer. Ons almal sien dit om ons heen. Families in Suid-Afrika word al meer gefragmenteerd. Leefkoste styg, skuld word 'n lewenswyse en baie mense bly afhanklik van banke, versekeraars en groot firmas vir basiese finansiële funksies. Maar die ironie is, families het eintlik enorme ekonomiese mag. Hulle het net nie 'n struktuur om dit saam te gebruik nie. Dis waar die familiekoöperasie inkom. 'n Familiekoöperasie is 'n geslote demokratiese regspersoon, net vir jou familie. Dit help om spaar, leen, belegging, risikobestuur en selfs eiendomsontwikkeling binne die familie te organiseer en te professionaliseer. Elke familie staan nie alleen nie. Hulle word ondersteun deur 'n volwaardige familiekantoorkoöperasie, 'n werkerskoöperasie wat alle administrasie, voordele, opleiding en finansiële bestuur hanteer. Die Koöperasies Alliansie se model is eenvoudig, maar briljant. Meesterkoöperasies vir infrastruktuur, gedeelde tegnologie en administrasie, kosteverlaging deur skaal, 'n nasionale netwerk waar elke familie deel is van iets groter. Dis 'n vinnig groeiende beweging en daar bestaan reeds meer as 20 operasionele familiekoöperasies. Hier kom die groot oomblik. Volgens die data, 'n groep van 1000 familielede met bo-gemiddelde inkomste het 'n jaarlikse koopkrag van meer as 370 miljoen rand. En die totale eiendom onder die familie kan maklik 900 miljoen rand oorskry. Maar tans word die meeste van hierdie geld versnipper, uitgegee aan bankkoste, versekeringstariewe en hoë rente. Die familiekoöperasie herwin daardie krag en bring dit terug huis toe, na die familie self. Wanneer 'n familie aansluit, kry hulle toegang tot 0% krediet en binneshuise finansiering, goedkoper versekering, mediese en begrafnisvoordele, eiendomsprojekte, groepsbeleggings, opleiding, leierskap en familiegrondwette. 'n Professionele administratiewe stelsel deur die familiekantoor. Met ander woorde, dit is 'n volledige familiewelvaart-ekosisteem. Alles funksioneer wettig ingevolge die koöperatiewe wet, die bankwet, die wet op regulasie van die finansiële sektor en meer. Omdat 'n familiekoöperasie 'n geslote groep is, val dit binne die voorskrifte van die huidige wetgewing en dit beskerm die hele stelsel. Nou, die belangrikste deel. Die familiekoöperasie nooi familielede om nie net deel te word van 'n organisasie nie, maar om deel te word van 'n generasieprojek. 'n Projek wat welvaart bou, risiko verlaag, families verenig en 'n nalatenskap laat wat lank na ons sal bly leef. Daar is 'n beweging besig om te vorm, 'n nuwe ekonomiese model, 'n nuwe manier vir families om hulself te bevry van skuld, middelmanne en finansiële onsekerheid. Die familiekoöperasie is meer as 'n idee. Dit is 'n pad vorentoe, 'n pad na herstel, bou en generasiewelvaart. Sluit aan, bou saam en word deel van iets wat groter is as enige individu, 'n toekoms gerig deur familie. Ek is Helen. Dankie dat jy saam gekyk het.